tesame met al die gawes wat God ons stamouers in Eden geskenk het, het ook 'n waarskuwing gekom. Van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Genesis 2 vers 16 en 17. Hierdie verbod op die eet van die boom van die kennis van goed en kwaad toon iets belangriks. Hoewel hulle die goeie moes ken, moes hulle nie kennis van die kwaad hê nie. Dis tog te verstaande, nie waar nie? En ook die doodstraf verbonde aan die waarskuwing oor ongehoorsaamheid, Genesis 2 vers 17. Die oomblik dat hulle ongehoorsaam is, sou dit in werking tree, die dood, Genesis 3 vers 19. So, daar was nie net die verbod op die eet van hierdie boom nie, maar ook hul uiteindelike verdrywing uit Eden, Genesis 3 vers 24. En dus geen toegang tot dit wat aan hulle die ewige lewe as sondaar sou gee nie, Genesis 3 vers 22. Te midde van die tragedie is daar nietemin hoop, en dit staan in Genesis 3 vers 15. Dit is die sogenaamde proto-evangelium, oftewel voorloper evangelie. Hierdie tekstvers is inderdaad die heel eerste evangeliebelofte in die Bybel. Die eerste keer dat God aan die mens sê dat hy, ten spyte van die sondeval, vir ons allemaal 'n uitkoms beplan het. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 9 April.